Goeiemôre maat. Ons verlang na julle en dit is vir ons hartseer dat ons nie by mekaar kan wees nie, maar ons weet dat Jesus ook 'n plan het dat ons allemaal nou by ons huis moet wees vir 'n rukkie en gelukkig kan ons mekaar sien as ons vir mekaar 'n video kan stuur. So, ek het vir julle 'n video gemaak vandag wat ons nou kan gebruik om te leer van die Bybel, God se woord en wat hy vir ons vandag wil sê. Okay. So ek wil nou eerste hê julle moet julle Bybel oopmaak en dan gaan ons naar die Nuwe Testament toe, Johannes, die boek van Johannes en ons gaan lees in Johannes 3. Okay. Johannes 3 vers 16. Kom ons hoor wat sê hierdie versie vir ons. Het jy 'n plekje gekry in jou Bybel? As jy nog nie kan lees nie, luister net mooi wat hierdie versie sê. As jy self kan lees, dan volg jy in jou Bybel. Johannes 3 vers 16 sê vir ons, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elke een wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou gaan daar 'n prentjie op die skerm wees en dan gaan Tannie gaan vir julle sê wat ons kan help om hierdie versie maklik te onthou. Okay. Op jou skerm gaan jy sien daar is 'n hartjie. Die hartjie sê want so lief het God wat gehad? Die volgende prentjie die wêreld dat hy sy enige seun, sy enige gebore seun, sien julle die babietjie wat gebore is? Die enige gebore seun gegee het. Hoekom? Sodat elkeen wat in hom glo, sien julle die man wat by die kruis kniel, hy glo in Jesus, dat hy nie verlore gaan nie, die pad, sien julle daai pad, hy wys dat die een pad na die verkeerde kant toe gaan, en daai pad is ons verlore, en die ander pad vat ons na Jesus toe, nee, waar ons nooit verlore sal wees nie, Jesus wil nie ons verlore gaan nie, en die laaste stukkie, maar dat ons die ewige lewe kan hê. Sien julle daai vormpie wat amper lyk soos 'n 8 wat plat geval het? Dit noem ons die ewigheidsteken en dit gaan aan vir ewig en ewig en ewig. Sien julle, hy het nie 'n begin of 'n einde nie, daai vormpie. En dit sê vir ons dat dit vir altyd aangaan. En wat gaan vir altyd aan? Die lewe. Daai blommetjie wat julle daar sien groei, hy lewe. Sien julle? Hy het blaartjies wat lewe. So jy kan nou as ons lesie klaar is vandag, dan probeer jy om hierdie versie ook so te teken. Jy hoef nie alles precies so te teken nie, al teken jy net 'n paar van die prentjies so en die res kan jy net probeer. As jy net 'n blaartjie kan teken op die einde in plaas van die hele plantjie, dan is dit ook reg. Net wat jou gaan onthou om hierdie versie goed te kan leer, om uit jou kop uit te kan leer. En dan plak jy jou prentjie ergens op hierdie week waar jy dit kan onthou. Gaan ons nog gaan weer saam sê, Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wie van julle weet waar is Engeland? Ja, ons bly in Suid-Afrika. Engeland is ver van ons af. Ons moet daarheen vlieg as ons daar wil gaan kuier, nê? Nee. So, as julle nou op die kaart kyk waar Engeland is, dan sien julle dit is 'n eiland daar bo in Europa is Engeland. En in Engeland is daar 'n baie bekende skool. Die skool se naam is Eton College. En by Eton College is hulle baie lief vir sport. Van watter sport daar jy maatjie? Maar daar is baie lekker sportsoorte, nê? Nou weet jy waarvan hou die mense by Eton College baie? Hulle hou baie van cricket. Ja, en in 1877 was daar 3 boeties wat in hierdie Eton College se cricketspan gespeel het. En dit is een van die belangrikste goed wat jy by daai skool kan doen, is om in hulle cricketspan te speel. En nie net een nie, maar al 3 boeties van daai gesin het in die cricketspan gespeel. Hulle name was Kynaston en George en Charles en hulle van was Stud en die 3 boeties het baie goeie cricket gespeel. Hierdie 3 boeties se pappa het eendag gaan luister toe 'n predikant van Amerika gekom het
om te kom praat. Hy het die evangelie vir mense kom vertel. En hierdie predikant van Amerika het vir die mense gesê, mense, julle doen die verkeerde dinge. Julle het baie ander dinge lief in plaas van vir God. Julle doen net wat julle wil. Julle maak die verkeerde besluite. Julle is nie lief vir die Here nie. Julle doen al die verkeerde dinge en dit is sonde. En God moet sonde straf, want God is heilig. Maar daar is goeie nuus. As ons in Jesus glo en hom vra om ons sonde te vergewe, dan hoef ons nie die eie straf te dra vir ons sonde nie. Jesus het klaar vir ons sonde betaal, maar ons moet glo wat hy sê en ons moet jammer sê vir ons sonde en ons moet wegdraai van ons sonde af. Dan kan ons die ewige lewe hê. Dit is die boodskap wat hierdie predikant meneer D.L. Moody vir die stad boeties se pappa kom vertel het. En weet julle wat? Hulle pappa het dit gehoor en hy het dit geglo. Hy was so opgewonde want hy het nou die ewige lewe. Onthou julle ons versie? Het gesê God wil hê dat niemand verlore gaan nie, maar die ewige lewe moet hê. En hy het nou die ewige lewe gehad. En weet julle wat wil hy toe doen? Hy wou dadelik vir sy drie seuns gaan vertel. Hy gaan vertel toe vir hulle wat die evangelis vir hom gesê het. Maar hulle wou nie glo nie. Hulle het nie geluister nie. Hulle wou aanhou met hulle sonde. Maat, wat dink julle is sonde? Dit is alles wat ons dink en doen en sê wat nie reg is nie. Die dinge waarvan God nie hou nie. En sonde moet altyd gestraf word. Het jy al gejok? Het jy al gesteel? Wil jy altyd iets hê wat iemand anders het? Is jy ongehoorsaam aan jou mama en papa? Beklei jy dalk met jou boetie en jou sissie? Dalk meer as jy nou by mekaar is by die huis? Ja, hierdie dinge is sonde. En die Bybel sê elke een wat sonde doen, moet gestraf word. En ons kan nie sonde los nie. Daai boeties wou ons net aanhou met hulle sonde. Hulle wou nog nie luister wat Jesus vir hulle sê nie. En eendag, toe dit vakansie was en hulle is nie by hulle skool Eton College nie, hulle is by die huis vir die somervakansie, soos wat ons nou almal by ons huise is, toe kom kuier daar 'n predikant by hulle huis. En hulle almal wou 'n bietjie gaan perdry buite. En terwyl hulle perd gaan ry, toe doen hierdie boeties 'n baie lelike ding. Hulle het gesien die predikant kan nie baie goed perdry nie. Hy kan nie goed ry soos hulle nie. En toe het hulle elke keer vinnig verby die predikant se perd gejaag, sodat die predikant se perd ook vinniger moet begin hardloop en dan val hy amper elke keer af. Hy het amper baie seer gekry en dan het die seuns vir hom gelag. Dit was 'n baie lelike ding om te doen, hè? Maar weet julle wat? Daai predikant was nie kwaad vir hulle nie. Hy het geweet hulle het Jesus nodig en hy het aangehou om vir hulle van Jesus te vertel terwyl hy by hulle gekuier het. En die eendag toe Charles nog so op pad uit was om te gaan cricket speel, toe stop die predikant vir hom en hy sê vir hom, Charles, is jy 'n Christen? En Charles sê vir hom, ja, ek weet van Jesus en ek weet van die kerk. En die predikant sê vir hom, ja, maar het jy al Johannes 3 vers 16 gehoor? Dis mos ons versie, onthou julle ons versie. En Charles sê vir hom, ja, hy het dit al gehoor. En hy sê, glo jy dit? Ja, sê Charles, hy glo dit. Hy weet Jesus het gesterf en hy weet hy kan die ewige lewe hê. En die predikant vra vir hom, maar het jy al die ewige lewe? Nee, sê Charles, hy weet hy het nie die ewige lewe nie, want hy hou van sy sonde en hy wil aanhou daarmee. Hy wil nie ophou daarmee nie. En toe sê die predikant vir hom, weet hy, die ewige lewe is 'n geskenk. Dis 'n gratis geskenk wat Jesus vir ons gee. En al sy geld kan nie daarvoor betaal nie. Want Charles Todd het baie geld gehad. Hulle was 'n ryk gesin met 'n baie groot huis en dit was duur om by daai skool te gaan leer. Maar hierdie predikant sê vir hom, al sy geld kan nie vir hom die ewige lewe betaal nie. As hy doodgaan, gaan hy ongelukkig hel toe gaan, want dis die enigste plek waar ons kan heen gaan as ons sonde het, wat ons nie reggemaak het met Jesus nie. Hy gaan nie die ewige lewe hê nie. En net daar het Charles gebid
En hy het gesê, hy is jammer vir sy sonde, en hy het vir Jesus dankie gesê, vir hierdie groot geskenk, die ewige lewe. Maar weet julle wat? Vir 6 jaar lang, wys vir my 6 klein maatjies, kan julle al tel tot by 6, vir 6 jaar lang, het Charles niks gesê vir iemand nie. Ja, hy was bang, en hy was skaam. Hy wou nie vir iemand vertel, dat hy Jesus in sy hart het nie, of vir iemand anders vertel, hoe hulle by Jesus kan uitkom nie. Maar toe, word sy boetie baie siek. Sy boetie George het so siek geword, hulle het gedink hy gaan doodgaan. Oh, en Charles was baie bekommerd oor sy boetie, en hy het daar by hom gaan sit, en toe besef hy, sy boetie se geld, en al sy talent om so goed krieket te speel, en die beste skool waar hulle leer, dit help sy boetie nou niks. Kyk, sy boetie kan niks doen nie, sy boetie is dodelik siek. En weet julle wat? Net toe besef Charles, dat hy moet ophou om ook so te lewe, asof hy nog nie vir Jesus het nie. Hy gaan net aan en doen nog alles wat vir hom lekker is. Hy is so besig, en hy is die hele tyd besig met krieket, en met alles wat vir hom belangrik is, maar nie wat vir Jesus belangrik is nie. En hy het agtergekom, hy het een kans om reg te lewe vir Jesus. En daarna het hy dadelik vir mense gaan vertel, dat Jesus in sy hart lewe, en hoe hulle ook by Jesus kan uitkom. En weet julle wat, maat? Toe stuur Jesus hom op 'n ijslike groot avontuur, ver van sy huis af, reg oor die wêreld. En volgende keer gaan ek julle weer vertel, waarin het Jesus toe vir Charles Stad gestuur, en wat hy als gedoen het. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie, dat ons vandag uit die woord kon lees, hoe U ons wil red, en vir ewig by U wil hê. Help ons, Here, en elke maat, wat vandag nog nie hulle lewe reggemaak het met Jesus nie, om hulle sonde te bring na die kruis toe, en te weet, U het vir ons vergewe, en is 'n gratis geskenk, om die ewige lewe te ontvang. Dankie dat ons kan leer van Charles se lewe, en ons is opgewonde om te hoor, wat U als deur sy lewe gaan doen. Amen. Tot ziens, maats, jylle moet 'n lekker dag hê, en ons verlang na jylle, en ons kan nie wag om jylle weer te sien nie. Bye!